Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Vir dinge om ten goeie te verander in jou lewe, moet jy jou houding teenoor sekere dinge verander. Byvoorbeeld, beskou terugslae in jou lewe as ompaaie, nie as doodloopstrate nie. Mense wat by doelwitte uitkom, is nie mense wat nooit teëspoed langs die pad kry nie, maar mense wat dit omhels, omdat hulle weet dat dit tot toekomstige sukses lei. Skakel kritici uit en fokus daarop om jou beste te doen. Enige iemand wat iets bereik wat die moeite werd is, moet teestand oorkom. Wanneer jy bang is, loof en prys God totdat jou geloof weer versterk is. Lofprysing en danksegging val nooit nie en sal jou elke keer die krag gee om aan te gaan. Wanneer jy foute maak, soek na die les wat jy daardie foute kan leer en moenie van al die kere vergeet wat jy wel geslaag het nie. Verwyder selftwyfel in jou lewe deur dit te vervang met wat God se woord sê. Wanneer jy deur 'n stryd gaan, dink aan wat jy kan beheer en gee die res oor aan God. Visualiseer jouself waar jy aan die ander kant uitkom in God se krag. Matteus 19 vers 26 sê: By mense is dit onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik. In plaas daarvan om op die verlede te fokus en jou oor die toekoms te bekommer, fokus op vandag, want dit is waar jou invloed die grootste is. In plaas daarvan om te kla, werk daaraan om oplossings te identifiseer en meer sal na jou toe kom. Wanneer jy eensaam is, onthou die mense wat jou tot dusver gehelp het en wat jou liefhet en ondersteun. Wanneer jy moeg is, neem tyd om te rus, maar moet net nooit moed opgee nie. Die lewe is 'n reis, so leef vir elke oomblik, nie net vir wanneer jy by jou doelwitte uitkom nie. Here, neem vandag my ou gewoontes en negatiewe gedagtes en skenk my 'n nuwe gesindheid van geduld, liefde en vrede. Leer my om U wil in my omstandighede te sien en om met 'n opregte en positiewe hart te leef. In Jesus naam bid ek dit. Amen.